Welkom by Hoop Afrikaans Sabbatskool. Ons is bly dat jy by ons aangesluit het. Vir die volgende uur wil ons verder gaan met ons bespreking van Petrus en ons is op die oomblik by die eerste boek van Petrus en die tweede hoofstuk en ons gaan vanaand bietjie kyk na die eerste 10 verse van hoofstuk 2 van Petrus. So kry jy Bybels en kom saam met ons deur hierdie reistog die boek van Petrus, en dan kyk ons wat hy vir die lesers in Klein-Asië wou gedeel het, en wat hy hulle wou vertel het van God, en spesifiek van Jesus as die Messias. Voor ons begin, echter, kom ons vra net dat die Here teenwoordig sal wees, en dat sy gees ons verstande sal verhelder. Net asseblief, Heer. Onse Vader wat in die hemel is, dankie dat ons in U naam kan vergader vanavond, Here. U weer gee dat ons beter sal verstaan U karakter, vul ons harte en verstande met U woord. Gee dat ons U beter sal leer ken vanavond. Begin ook met al die mense wat saam met ons studeer en wees hulle ook speciaal naby. Amen. Amen. Dankie, Driekus. So ons het weer eens 'n geheueteks en ons geheueteks kom uit die tweede hoofstuk van Petrus en wel vind ons die teks in vers 9 en ek gaan dit vir u lees en julle kan maar net in julle Bybels volg. Petrus sê aan sy lesers: maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. Dit is interessant dat hy sê julle is uitverkore. So as jy uitverkore is, is daar 'n spesifieke doel waarvoor jy uitverkies is. En dan sê hy volgende, 'n koninklike priesterdom. En is interessant dat ons kry in Openbaring 1 en Openbaring 5 en in Openbaring hoofstuk 20, waar Johannes, die skrywer van Openbaring, sê dat julle is konings en priesters van God. En natuurlik teen daardie tyd praat hy van ons in ons verheerlikte liggame waar ons reeds in die hemel is. So wat Petrus hierson noem op die aarde, 'n koninklike priesterdom, is iets wat vir ewig gaan bestaan, tot in die hiernamaals. En dan sê hy heilige volk, so hulle is nie net gekies om iets spesiaals te doen, hulle is afgesonder, om hierdie spesiale taak te volbring. Hy sê, 'n volk as eiendom verkry. Wie se eiendom? God se eiendom. So ons word God se eiendom, en het is interessant, soos ons voorheen genoem het, dat ons word deel van sy familie, maar ons is kinders in sy familie. So kinders is amper ouers se eiendom, kan jy maar sê. 'N kind behoort aan 'n ouer, en 'n ouer versorg daardie kind. Op dieselfde manier word ons God se kinders, en ons word sy eiendom, en hy versorg ons. En nou sê Petrus, hoekom? Hy sê, om te verkondig die deugde van hom, dit is God. Wat is deugde? Eienskappe. Morele, verhewe, sedelike eienskappe. Iets wat iemand doen. So, ons verantwoordelikheid is om die morele eienskappe, die morele dade van God te verkondig in die wêreld. En daardeur verstaan die mense wie God is. En verstaan hulle sy karakter. En een van die belangrikste maniere wat ons dit doen, as ons sy kinders is, is deur ons lewens. Dis nie, ek gaan staan nie op 'n seepkissie en ek is nie besig om iets te verkondig, en ek sê 'n klomp mooi woorde nie. Nee, ek leef 'n lewe wat in lyn is met die van die goddelike familie. Om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. So nie, as 'n mens in die duisternis is, kan jy nie voor jou sien nie. Jy weet nie wat om jou aangaan nie. Jy weet nie waar in jou pad is, as jy besig is om te beweeg nie. Daar is heeltyd die gevaar, dat jy in iets gaan vasloop. Maar natuurlik praat Petrus hierso van geestelike duisternis. So hy sê, geestelik was julle verstande op 'n stadium verduister. En dit, as ons Johannes 1 lees, dan sê dit die hele wêreld was basies duister, en duisternis gehul, en toe kom Christus.
en in hom was lig gewees. En hy het vir ons die lig gegee. En die duisternis, soos ons reeds genoem het, gaan verder as net geestelike duisternis. Dit gaan tot by die punt wat ek nie weet wie God is nie. Maar Christus het God aan my bekend gemaak. So skielik is daar lig en skielik kan ek sien wie God is. Voor Christus aarde toe gekom het, was dit moeilik gewees om te verstaan wie God regtig is. Na Christus op die aarde was, kan daar geen swem van onkunde wees in enige persoon se verstand van wie God regtig is nie, want hy het gesê in Johannes 14, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Goed, so, een van die dinge wat ons sal oplet, is dat Petrus is besig hierso om meer te fokus, like het amper op die heidense Christene, maar toch praat hy van verbond, hy praat verbondstaal, wat eie is aan Israel. En wat hy eindelijk sê, is daar die fysische verbondsverhouding, wat God met Israel gehad het, toe hy in hulle teenwoordigheid was. Daar die verbondsverhouding wil hy nou met sy geestelike volk, met ons vandaag, wil hy hee. Goed, Anita, kom ons kyk een bykie na wat het beteken om soos 'n Christen te lewe, of ek dink miskien bykie meer akkuraat om soos Christus te lewe vir ons vandaag. Ok, Petrus vertel vir ons meer hier oor in 1 Petrus 2 vers 1 tot 3. So ek gaan begin uit die ou vertaling te lees. En het begin en hy sê, let dan af alle boosheid en alle bedrog en geveinsheid en afguns en alle kwaadpratery. En as ek nou net hier kan, so met antwoorde, as ek het reg verstaan, hoe my Christen te wees, begin dit met die keuse wat ek maak. Ek maak 'n keuse om te kies, om elke dag my sondige weë af te sterf, en dan God toe te laat om sy beeld in my te herskep. Dan gaan hy aan en sê, en verlang sterk soos pasgebore kindertjies, na die onvervalste melk van die woord. En as ek nou net hier, as mens nou hier kyk na pasgebore kindertjies, na die onvervalste melk van die woord. Net soos wat 'n baba smag en voedsel nodig het om te kan groei, het ek ook daardie voedsel in my lewe nodig om te kan groei nader aan die Here. Maar as ek nou net kan dink toe my seentjie 'n babietjie was en ek onthou daai kind se gesiggie as hy sy melk moes kry, daai opgewondenheid en dit is eintlik hoe die Bybelstudie vir ons ook eintlik moet wees, is jy moet so opgewonde wees om weer tyd saam met die Here te spandeer, en al was jou dag of al is jy in 'n hoe moeilike situasie, as jy tyd saam met die Here spandeer het en jy loop daar uit, dan loop jy met 'n smaal op jou gesig uit. Jy is versadig, jy is gevul met dit wat jy nodig gehad het om die dag deur te gaan, net soos wat 'n baba daarna 'n vriendelike babietjie is, want hy ja. Net om by te las van hierdie vergelyking van die melk, daar's ook, Paulus maak ons ook hierdie vergelyking van die melk en die vaste kos. Nou, Petrus praat hierso van die onvervalste melk. Nou, in Paulus praat hy van julle moet op vaste kos wees, maar julle is nog steeds op melk. So, Paulus spreek mense aan wat alreeds hulle self klassificeer as Christene en veronderstel was om verder te groei in hulle geloof, waar ek dink Petrus hierdie mense hierso wat hy aanspreek is meer die wat so pas oorgetree het na Christus se koninkryk toe, na om deel te hê aan sy koninkryk. Dis ja. Wat my praat hierso oor melk. Precies, want precies wat jy sê, want hy noem hulle pas gebore babas. En Anita, hoe gereeld met 'n pas gebore baba melk kry? In die begin is dit elke 2 na 3 uur, so het is redelik gereeld. So dit sê eintlik vir 'n mens dat as jy jou lewe vir die Here gegee het en 'n nuwe Christen is, dat jy
eintlik meer Bybelstudie moet doen. Want as jy dit nie gaan doen nie, gaan jy jouself op 'n stadium vind waar Paulus die Hebreërs lesers gevind het en jy gaan besef dat jy glad nie gegroei geestelik nie. En 'n ander ding is 'n baba wat nie sy melk gekry het nie, is hy krampie. Hy het gesê hy is so opgewonde as hy sy melk gaan kry. Voor die tyd is hy krampie. Ek weet nie wat die Afrikaanse woord is nie, maar wonder mense soms, hoekom is daar so baie krampie mense? Selfs in jou plaaslike gemeente? Ja. Miskien kry hulle nie genoeg geestelike melk nie. Ja, dat is baie waar. En dan nog een ding, as die mens ook aan een baba denk, een baba is ten volle afhankelijk van jou as ouwe. Hy kan letterlik niks vir homself doen nie. Soos Marcel ook nou nog sê, so ons weet het is mense wat nou pas Jesus gevind het. So hulle kan, en dit is die vertrouwe wat jy op Jesus moet hê om jou te help, want dat jy ook, geestelik kan jy jouself nie nie help nie, die Heilige Gees in eerste plek nodig om die woord te verstaan en jy die Here nodig om jou te help om die karakter nou vir jou te bou. So ja, dan as ons nou ver, ek weet nie vanop iemand iets daar oor wil sê nie, voordat ek aangaan nie. Ek kan ons verder lees, dan sê hulle dat julle daardeur kan opgroei as julle ten minste gesmaak het dat die Here goedertierend is. En hierdie opgroei wys dan ook nou nie vir my, so jy gaan nie altyd 'n baba bly nie. Jy gaan groei. En as ek nou weer my eie seentjie moet gebruik as 'n voorbeeld, hy is nou nie meer 'n baba nie. En hy sal in die laaste ruk het hy hierdie, sal hy sabbatoggende vir my en François hierdie ontbyt maak en is elke keer baie kreatief. Maar dit is op sy manier om te sê dankie en hy is lief vir ons en hy waardeer wat ons doen. En ek denk dit is waar jy ook, dit is ons verantwoordelikheid weer terug teenoor God, soos jy groei en jou karakter al hoe meer Jesus begin uitwys, is dit my verantwoordelikheid om dit teenoor my medemens uit te leef. Nou het Chris gesê, Jesus het gesê, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. En as ons nou net hier, as ons die vraag moet beantwoord, wat beteken dit vir my om soos 'n Christen te leef, dan is dit juist dit, dat ander mense Jesus Christus in my lewe kan raak sien. En dit is as jy kan groei na daai punt toe. Excuse Anita, dit sluit ook in by die geheerteks, waar het gesê, ons moet deugde, wat het dit, ja, deugde. Die deugde verkondig van hom. Ja. En hoe verkondig mens die deugde van Jesus of van God? Om dit op jouself aan te neem en 'n voorbeeld te wees vir die res van die wêreld. Ja. Wat vir my uitgestaan het in die eerste twee verse is, die tweede vers, as jy hoe nader jy aan die Here kom en groei, dan gaan jy outomaties die boosheid en die, jy weet, die verkeerde dinge los. So het gaan al vir outomatiese proses wees. So die twee gaan al hand aan hand. Ja. Ek ken nou net die Engels daarvoor, maar die Bybel sê, by beholding we become changed. Ja. So deur God te aanskou, gaan ons automatisch soos God begin word. Dus ook om baie mense wat ander goed aanbid of ander goeders aanskou, jy kan sien in die persoonse lewe dat hy word meer soos wat hy besig is om te aanskou. So ons as Christen is het baie belangrik om God te aanskou. Ja, daar is baie maniere hoe God homself uitbeeld op hierdie aarde en dit is alright om na mense toe uit te kyk of na ander te kyk en te sê, ja, ek wil graag as hulle wees, maar op die ou einde beeld hulle maar ook net vir God uit. So dit is belangrik dat ons God in ons oogpunt moet hou, so dat ons hom kan word. Ja, nou laat die mens dink aan, en is Matteus 11 vers 24, waar Jesus sê, kom na my toe allemaal wat vermoeid en belast is, en ek sal julle rus gee. So die laas waarvan hy daar praat, is nie noodwendig al die kwellinge en probleme in my lewe nie, daar die ding ook, maar volgens hierdie vers, en volgens Hebreërs 12 vers, ek dink dit is, die eerste vers, sê dit, laat ons dan ook elke las aflê, en die sonde wat ons maklik omring.
En daardie woordjie en kan eintlik beteken met ander woorde die sonde wat ons so maklik omring. So die las wat ons moet aflê is die sonde. So ons lê die sonde af want dit wat skep hierdie probleme in ons lewe? Sonde. Of my eie sonde of mense om my se sonde, né? Dit is een van daai twee goed. Maar kom ek lê ten minste myne af en dan kom ek na God toe, soos 'n pasgebore baal. Ek hou van die beeld wat hy sê, een van die dinge wat ons moet aflê is geveinsdheid. Wie kan vir my 'n ander definisie gee van geveinsdheid? Skynheilig. Skynheilig. En dit is baie interessant dat hierdie woord skynheilig, die Griekse woord is hypokrisis. En hypokrisis is die benaming vir 'n akteur wat 'n rol speel wat kunsmatig is. So wat hy sê, een van die dinge wat ons moet ophou om te doen is ons moet ophou om voor te gee dat ons iets is wat ons nie is nie. En onthou, wie skryf hy die brief? Skryf hy die brief aan 'n klomp heidene of skryf hy dit aan die kerk? Hy skryf dit aan die kerk. En ek dink een van die redes kom hy dit skryf aan die kerk is dat as ons hierso kom op 'n Sabbatoggend, dan sit ons kerkgesigte op en ons praat ons kerktaal. Maar baie keer hou dit nie baie lank nie. Het jy al gesien as iets fout gaan? Skielik kom my kerkmombakkie af en skielik kom hierdie plat taal en skielik behandel ons mekaar nie met die bedagsaamheid en met die nederigheid wat Jesus die mense behandel het wat hom gekruisig het eers. So dit is my interessant, hy sê een van hierdie dinge, en ek dink nie hy het net die kraak goed uitgedink om te noem nie. Ek dink hy gesê boosheid, het hy besef dit is 'n probleem. Bedrog, dit is 'n probleem. Geveinsdheid, ander groot probleem die kerk is afguns. So jy sê, mense is afgunstig op mekaar. Iemand het een keer gesê, dit is ongelooflik wat ons kan bereik, as ons nie omgee wie die krediet kry nie. Van 'n kerk oogpunt af, het ek al vir mense gesê, dit is ongelooflik wat ons kan bereik, as ons seker maak dat net God die krediet kry. En as ons nie, dan sal geen manier dat ons al gunstig kan wees nie, en dan die laaste wat in ons kwaad praat er in. Waar kom dit vandaan? Afguns. As jy afgunstig is op iemand gaan nie, kwaad praat oor daardie persoon. Wat vir my interessant is dat meeste van hierdie goed wat hy noem, is goed wat met ander mense kan sien as uiterlik op jou karakter. En dit is baie belangrik dat hy dit aanspreek, want 'n groot deel van hoe die wêreld Christendom na buite sien is hoe die Christene hulle self voorgee, 'n voorbeeld stel. So hierdie dink ek sluit baie goed aan by mense. As jy jouself klassifiseer as 'n Christen, dan die eerste ding waarna jy moet kyk is jou voorkoms, want jy adverteer half die koninkryk van God aan die wêreld daar buite. Presies. Jy is 'n ambassadeur. So ambassadeur is in 'n vreemde land, maar hy bevorder sy eie land in daardie vreemde land. En ons land word die ambassadeur aangestel deur die president. So God het ons aangestel. Hy is die president van ons lewens. Hy het ons aangestel as ambassadeurs. So ons moet sy belange bevorder in ons lewens. Anita, het jy nog op vers? Ja, maar ek het is dan interessant dat hy sê, verlang sterk soos pasgebore kindertjies. En ek meen, as jy nou al daai wat jy nou opgenoem het, waar gaan jy meer opreg kry as 'n kind? Ek meen, hulle is, 'n kind is soos op kry. Hy het nie mombakkies nie, hy's eerlik, hy's reguit. En dit is hoekom ek dink Petrus hier verwys, dat jy moet wees soos 'n kind, daai opregtheid, daai eerlikheid, daai... Ja. En die rede hoekom ons maar elke 'n masker moet opgesit het, is omdat ons karakters nie ontwikkel het in lyn met die karakter van God nie. Want ek is 100% seker dat Jesus was net homself. Ja. Al die pad. Die laaste puntjie wat ek net wil noem, voor ons oorgaan na die volgende gedeelte, naamlik die lewende steen, is dit sê, smaak dat die Here goed is.
En in Engels is daar so 'n gesegde wat sê, the proof of the pudding is in the eating. Dit is hoekom baie mense God nie verstaan nie. Dit is hoekom baie mense God verwerp. Want hulle het nog nooit God gesmaak nie. Hulle het nog nooit ervaar wat dit is om Christus in jou lewe te hê nie. Dan sê soos hy babietjie, vergenoegd. En praat met mense wat geestelik vergenoegd is. Dit maak nie saak of jy in die middel van Afrika kry en hulle niks het behalwe 'n strooise hut nie. Hulle is gelukkig, hulle is tevrede, want hulle is geestelik vergenoeg. Praat met mense wat baie materiële en wêreldse dinge het en nog meer wil hê, is nooit vergenoegd nie. Goed, kom ons beweeg aan. En ons kyk die volgende onderwerp wat Petrus hierso bespreek is die stene, die lewende stene. Jakob, wat het jy daar uit gekry? Oké, okay, wel, ek wil eerst vir julle verder lees in 2 Petrus. Ek lees vanaf vers 4 tot vers 8, ook in die ou vertaling. En Petrus sê so, kom na hom toe die lewende steen, wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is. En laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Daarom staan dit ook in die skrif. Kyk, ek lê in Sion 'n uitverkore en kosbare hoeksteen, en die wat in hom glo sal nooit beskaam word nie. Vir julle dan wat glo is hy kosbaar, maar vir die ongelowiges geld die woord, die steen wat die bouwers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword, en 'n steen van aanstoot en 'n rots van struikeling, vir die wat hulle daarteen stamp, omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is, waarvoor hulle ook bestem is. En ons weet hierdie lewende steen waarvan Petrus praat, is Jesus. Jesus wat verwerp is deur die Jode en wat God toe uitverkies het en wat uit die doodheid opgewek is en die hoof van die kerk geword het. En daar is baie profesieë daar rondom. Ons het Psalm 18 vers 22, wat ek kom gaan lees. Psalm 18 vers 22 sê vir ons, die steen wat die bouwers verwerp het, het die hoeksteen geword. En dit is een van die verse wat Petrus hier aanhaal. En ek dink dis eintlik baie interessant. Ek dink Petrus het, hoe kan ek sê, het baie gehou van hierdie idee van dat ons stene in die kerk is, en ons vind dat Jesus ook eintlik met hom daar praat. Kyk, Jesus het met hom gepraat oor die steen en oor klippe. En ons vind dit in Matteus 16 vers 18. En hierso praat Jesus met Petrus en hy sê, en ek sê ook vir jou, jy is Petrus. En die Grieks daar wat ons vind is Petros, wat maar 'n klippie beteken. So Petrus is ook maar 'n klippie in hierdie gebou. En en dan sê Jesus verder, en op hierdie rots, en Jesus verwys na homself nou, hy is die Petra, die rots, sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. So ons vind dat Jesus nou die hoeksteen van hierdie gebou is, en dat elkeen van die gelowiges ook 'n steen in hierdie gebou is. Maar wat vir my baie mooi is, is dat Jesus, hy moet die sterkste rots wees, die ene wat almal kan dra, kan ondersteun. En wat jy eintlik nou sien is, as jy 'n nuwe steen is in hierdie gebou, dan sê jy gewoonlik bo op al die ander stene kom. En wat veronderstel is om te gebeur is, die stene wat onder jou is, is veronderstel om jou te ondersteun. En soos wat jy nou langer in hierdie gebou is, kom dan nou weer stene bo op jou. En jy is ook veronderstel om hierdie stene wat nou bo op jou is te ondersteun. En die Bybel sê ook vir ons, ons moet mekaar se laste dra. Ek dink dit pas baie mooi daarby in. Verder sien jy ook dat die stene almal teen mekaar staan. Jy vind nie dat 'n steen op sy eie staan nie. As 'n steen op sy eie staan, is hy nie deel van die gebou nie. En net so moet ons allemaal as gelowiges saamwerk in hierdie, in Godse kerk. Ja. Excuse, net om aan te laas.
Hulle sê in die in Petrus 2 dat hierdie stene gaan daartoe om 'n geestelike huis te bou. Nou, ons moet eers vra wat waar is hierdie geestelike huis? Nou, ek glo dat hierdie geestelike huis is die heiligdom wat in die hemel is. En al hierdie boustene wat daarbij bygevoeg word, is ons die kinders van God. Ons voeg allemaal by tot om hierdie nuwe heiligdom in die hemel te bou. Het is weer dat die heiligdom op die aarde vernietig is, maar Jesus is die hoëpriester. Hy is besig om 'n nuwe heiligdom in die hemel op te stel. Nou, daar staan ook, ons lees in die Bybel, dat hierdie heiligdom moet gereinig word. Nou, as ons as mense hierdie bousteen en die deel is van die heiligdom, dan moet ons gereinig word basies. En die manier hoe ons gereinig word, is as wanneer ons harte en ons verstande verander word om meer soos Jesus te wees. So ek wou net dit bylas, net dat hierdie huis waarvan ons praat is, dat dit is die heiligdom in die hemel. Ja, dit is 'n geestelike lewende steen, wat ons moet wees. Dit is nie iets fisies op die aarde nie. En ek hou van jou opmerking ook, dat dit is, as jy in die veld loop, en daar lê 'n steen, ek gee nie om of dit 'n suursteen is, hoe mooi daar die steen is nie, as hy daar in die veld loop, lê, die enigste nut wat hy het is, miskien as daar slang verby is, dan kan ek die slang gooi met die steen. Maar hy het geen praktiese nut nie. Maar as hy opgelyn is, saam met ander stene en 'n gebou vorm, dan het hy dadelik funksionele praktiese nut. Het hy nut vir die steen, of het hy nut vir 'n derde party? Derde party. Nie vir die steen nie. Kan daai steen kies, watter stene langs hom en bo en onder hom is? Nee, wie kies dit? Die bouer. En wie is die meester bouer? God is die meester bouer. So baie keer dan kyk ek links van my en ek kyk regs van my in die kerk en ek kyk voor my en ek kyk agter my, slak. Nee, Here. Nee. Maar ons as stene moet nou juist daar wees om daardie mense op te hou, om hulle te ondersteun. Precies. So jy ondersteun almal wat bo jou is. En jy weet onder jou is daar uiteindelik die fundament. Ja, wat Christus wat is. Christus is. Dat is my baie mooi stuk in Koning van die Eeuwe wat daar het praat. Ja, kan ek het maar gelees? Ja. Dit sê op bladsy 609. Met ewige wysheid het God die hoeksteen gekies en dit self gelê. Hy het gesê dat dit vas gegrondves is. Die hele wêreld kan sy laste en al sy droefheid daarop lê, en hy sal dit alles dra. In die grootste veiligheid mag hulle daarop bou. Christus is 'n beproefde steen. Diegene wat op hom vertrou, sal hy nooit teleurstel nie. Hy het al die toetse deurstaan. Hy het die druk van Adam se skuld gedra en al die skuld van sy nageslag. En hy het daaruit gekom meer as 'n oorwinnaar oor al die bose magte. Hy het die laste wat op hom gewerp is, deur elke boetvaardige sondaar gedra. En ja, dit is my pragtig om te dink, jou hoeksteen moet jou sterkste steen wees, en sonder hom kan die gebou nie staan nie. En al daardie las van daardie stene lê op die eind op daardie hoeksteen. En dit is my pragtig hoe dit Christus nou hom verwys wat ons las te dra. Ja. En die woord wat gebruik word vir 'n geestelike huis is dieselfde woord as huishouding in Grieks, so dit kan net sowel 'n geestelike huishouding wees. So dit kom weer terug by die punt dat dit is 'n geestelike familie wat opgebou word. So op Marcel se punt van dit is in die hemel. Ja, hierdie geestelike familie, hierdie koninkryk van God, waar is die familie? Ons Vader is in die hemel. En ons wil deel wees van daardie geestelike familie, of daardie geestelike huishouding. En ek het nog 'n punt, ek meen, 'n steen kan homself nie sluit nie, en hy kan ook nie die ander stene om hom sluit om daai perfekte karakter te wees of te pas waar hy moet pas nie. En ek dink ons moet dit ook net altyd besef, dat ons moet ophou probeer om ander te probeer reg sluit of reg kry, of dink jy so oplet wat om jou aangaan, soos ek dink jy ook nou gesê het. En dit is hoekom ons op die hoeksteen moet fokus en hom toelaat om die sluipwerk te doen vir ons. Dit is so, dit laat my eintlik dink, toe hulle die tempel gebou het,
moes al die stene voor die tyd al reg geslyp gewees het en kap gewees het, sodat hulle dit net daar kon inpak. Hulle kon nie na die tyd so slyp nie. En dit is net so met ons. Ja, God vorm ons lewens hier op aarde as ons nou die stene is wat hier die geestelike huis gaan bou. En God weet precies waar om jou te plaas, want hy het precies geweet hoe om jou te vorm, om op daar spesifieke punt te plaas. Ja. En wat vir my ook interessant is, die hoogste gebouw, ek denk nog steeds in Afrika, is die Carlton Centrum, in Johannesburg. Ek denk, jy daar gewerk of jy werk steeds? Ek vernaam my dan, maar het is wel in maatskapie. En 50 verdiepings hoog. En die interessante ding is, die fondasie van die Carlton Centrum is 15 meter diep en 5 meter wyd. Nou, as jy na gebouw kyk, kan jy die fondasie sien? Nee. Kan ek deur na die Carlton Centrum te kyk, 'n idee kry van hoe groot sy fondasie is? Kan mens kyk. Ja, maar as ek na die Carlton Centrum, sê my, hy sit langs die Carlton Centrum gestaan. So, het soort van my verhouding gewys het tussen sy fondasie en my se fondasie. Ek dink so. En dieselfde hier, so Petrus praat van, julle moet die melk drink, dat julle kan opgroei. Baie keer, deur net na my te kyk, of na iemand te kyk, kan ons sien op wat die fondasie hy of sy gebou is. Regtig op die rots, soos Jesus gesê, die wyse man, bou sy huis op die rots, of is dit 'n dwaase persoon, wat gebou het op sand? 'N wankelrige gebou. Dankie vir dit. Dit was interessant geweest. En dit is vir my interessant, dat, soos wat jy sê, hulle, dit is die hoeksteen wat verwerp is. En wat gebeur het eindelijk toe hulle die tempel gebouw het, Salomo'se tempel, het hulle, soos jy sê, al die klippe klaar gekap in die vallei, en hulle dit na die tempel toe geneem, en daar het hulle alles gepas voordat hulle dit gemessel het. Die ouens was nie onnoosel gewees nie. En daar was mos een wat verwerp was. Daar het 'n klip aangekom met 'n baie snaakse vorm. En hulle het nie geweet wat om dit te doen, en het om daar in die veld gegooi. En hulle het aangegaan en aangegaan en pas, en uiteindelik te besef hulle, maar ons het 'n hoeksteen nodig. En hulle laat weer die persone wat die klippe kap by die quarry, nie wat dit in Afrikaans is nie, vas hier die klip. En hulle sê, ons het dit al vir hulle gestuur maande terug. En hulle sê, wel, nou moet ons dit begin soek. En hulle begin soek, en uiteindelik kry iemand hier die klip in die veld, en toe hom insit, toe pas hy precies. So die steen wat die bouwers verwerp het. En vir my baie interessante ding vandag, kyk na die media, as jy wil sien hoe Christus verwerp word. Kyk hoeveel keer mense Jesus' naam eintlik gebruik. Weet, mense kyk, Christene, gaan kyk films of video's, download goed van die internet af en kyk dit. En elke tweede woord is Jesus of Christ. En 'n Christen, 'n persoon wat hom of haarself 'n wedergebore Christen noem, kyk daarna en dis vir hulle als reg. Dit sluit aan waar ons gesê, ons moet nie voorgee asof ons Christene is nie. Want wat 'n perspektief met iemand nou, wat sien jy is in die kerk en dan gaan hulle gaan flek saam en dan sien hulle, jy kyk na hierdie goed en dit draak jou nie eers aan. Ja, so dit mense, sê basis dat jy voorgee, terentyd die Here se naam eintlik gebruik. En natuurlik, daar word 'n skrip geskryf. Dis nie toevallig dat hy persoon dit noem nie. Ja, nou die persoon van die gebou afgeval en hy staan op en nou noem hy die Here se naam. Nee, iemand sê dit opsetlik daar gaan inskryf, want hy verwerp Christus. Ja, en so eenvoudig soos dit. Ek weet nie of die Afrikaanse spreekwoord die deler is net so goed soos die steler. Deler. Ja. Daartoe bydra, maar as jy dan na sulke goed gaan luister, is dit net sowel jy wat dit self sê. Precies. En jy wat self die gebod oortree. Ja, so die spreekwoord te heeler is 'n persoon wat gesteelde goedere verkoop. Handel dryf in gesteelde goedere. Maar of hy het nou gesteel het en of hy dit net verkoop namens die dief, het geen verskil nie. Hulle is samen besigheid. Dankie.
goeie voorbeeld. Goed, kom ons beweeg vinnig aan, Rida. Sien en laat jy aan die woord is. Praat bietjie met ons oor God se verbondsvolk. OK, wel, ons kan sien dat Petrus hierso oral in 'n baie ou testamentiese perspektief skryf. En ek dink die idee daarvan is om 'n tema van ooreenstemming te kry. En dit is soos jy gesê het, Chris, dit is eie aan die Joodse en Christen teologie. Okay, nou ek wil vir julle vra, wat dink julle is 'n verbond? Wat sal julle sê is die definisie daarvan? Wat is julle opinie daaroor? Wat is 'n verbond vir julle? Iets tussen twee mense. 'n Ooreenkoms. Ja, 'n verbond is om 'n bepaalde doel te bereik. Ja. Ja. Dit is net 'n formele woord om 'n ooreenkoms tussen twee partye te beskryf. En dit kan tussen verskillende partye gemaak word. Dit kan tussen twee individue gemaak word, soos ons lees in Genesis 31 vers 44. En ek gaan dit vir julle lees ook. Ek lees uit die 53 vertaling en ek gaan bietjie blaai vanaand, want ek het 'n paar verse om te lees. OK, so Genesis 31 vers 44. Kom dan nou, laat ons 'n verbond sluit, ek en jy, dat dit 'n getuie tussen my en jou kan wees. So, hierso sien ons dat dit 'n verbond tussen twee individue kan wees. Dit was hierso tussen Laban en Jakob, reg? Ja. Dan kan dit ook tussen twee konings gemaak word, soos ons in 1 Konings 5 vers 12 sal lees. Net by my markertjie uitkom. OK, so dit sê dan, en die Here het aan Salomo wysheid gegee, volgens sy belofte, en daar was vrede tussen Hiram en Salomo, en hulle twee het 'n verbond gesluit. Dan kan dit ook tussen 'n koning en sy mense gemaak word, soos Dawid en die ouderlinge. En dit kan ons sien in 2 Samuel 5 vers 3. Dat ons daan toe gaan om dit lees. So het dan al die oudstes van Israel na die koning in Hebron gekom. En koning Dawid het met hulle 'n verbond in Hebron gesluit, voor die aangesig van die Here. En hulle het Dawid as koning oor Israel gesalf. Dan is daar nog, tussen nog twee mense of persone, tussen wie 'n gebod gesluit kan word. En tussen wie dink julle is dit? Tussen God en die mens. Tussen God en die mens. Tussen God en sy gekiesde mense. En wie is die gekiesde mense van God? Dit is die afstammelinge van Abraham. OK. Nou gaan ek nog 'n paar verse lees en dan moet julle ook vir my sê wat julle dink die verband tussen die vers is. Ons gaan kyk na Genesis 1 vers 4. So die gekiesdes is deel van wat Petrus in die begin genoem het, die uitverkore geslag. Ja. Almal, al sy lesers. Dit is nie die letterlike afstammelinge van Abraham nie, want ons is almal kinders van Abraham deur Jesus. Ja. Deur geloof. Geestelike kinders. Ja. En het God nie 'n verbond gesluit met Noag deur die reënboog te stuur? Ja. Genesis 9 vers 9, dink ek. OK, Genesis 17 vers 1 tot 4. Toe Abraham 99 jaar hier is vers 4. Wat my aangaan, kyk, my verbond is met jou, en jy sal die vader van 'n menigte van nasies word. Daarom sal hulle jou nie meer Abraham noem nie, maar jou naam sal wees Abraham, want ek maak jou 'n vader van 'n menigte van nasies. En ek sal jou buitengewoon vrugbaar maak. Ek sal tot jou nasies maak en koning sal uit jou voorkom. OK. Ek dink ek moes 1 tot 4 gelees het en toe het ek 4 tot 7 gelees. So, ekskuus. Maar dit kom op dieselfde neer. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê: "Ek is God, die Almagtige. Wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees.
en ek wil my verbond sluit tussen my en jou buitengewoon vermeerder. Toe val Abraham op sy aangesig, en God het met hom gespreek en gesê, wat my aangaan, kyk, my verbond is met jou, en jy sal die vader van 'n menigte van nasies word. So basies sê dit dieselfde. En dan wil ek ook Exodus 2 vers 24 vir julle lees. Dit sê, en God het hulle gekerm gehoor, en God het gedink aan sy verbond met Abraham, met Isaac en met Jakob. En dan nog een vers, dan sal ek oor die verse praat. Exodus 24 vers 3 tot 8. So ek hoop julle is nog by my. Ok, 3 tot 8 sê, toe Moses kom en aan die volk al die woorde van die Here en al die verorderinge vertel, antwoord die hele volk met een stem en sê, al die woorde wat die Here gespreek het, sal ons doen. En Moses het al die woorde van die Here opgeskrywe en die môre vroeg kom hom klaargemaak en onder die berge altaar gebou en 12 gedenkstene volgens die 12 stamme van Israel. En hy het jong manne van die kinders van Israel gestuur. Die het brandoffers geoffer en as hulle dankoffers bulle vir die Here geslag. En Moses het die helfte van die bloed geneem en dit in komme gegooi en die helfte van die bloed teen die altaar uitgegooi. En hy het die boek van die verbond geneem en dit voor die ore van die volk gelees. En hulle het gesê, alles wat die Here gespreek het, sal ons doen en daarna luister. Toe neem Moses die bloed en gooi dit uit op die volk en sê, dit is die bloed van die verbond wat die Here met julle gesluit het op grond van al hierdie woorde. Ok, so excuse, ek weet ek het nou baie gelees, maar wat kan julle sien deur al die verse wat ek nou gelees het? Van die verbond van God en die belofte wat die mense gemaak het. Ek denk elke keer het hulle die verbond aanvaar. God is initieerder gewees. Hy kom altyd en hy maak die verbond. En die volk aanvaar het elke keer. Ja. En wat vir my interessant is van die verbond is, dit is altyd tot voordeel van die volk. Ja. Altyd tot voordeel. So, hy wil hulle net bevoordeel. Dis kom hy verbond met hulle maak. En natuurlik het dieselfde grondwoord as verbind. So ons is nou verbind aan mekaar deur hierdie verbond. Dis reg. En ons sien ook dat God altyd sy beloftes hou met sy volk en die verbond wat hy gesê het hy sal doen, het hy gedoen. Ja. Maar wat van ons mense? Hou ons altyd ons beloftes? Die volk het hier gesê, alles wat Moses, wat God gesê het, is reg. Maar het hulle die belofte gehou wat hulle teenoor God gemaak het? Mm-hmm. Nee. Die mens is glad nie so betroubaar soos God nie. En is daar enige ander opinies of goed wat julle wil bysê daarop? Net dat toe Jesus gekruisig was, het hy ons die verbond waarvan ons nou gelees het, die verbond van Moses, het hy ons weggeneem. Was dit nie? Daardie verbond het ons die wette van Moses van die diereofferingsstelsel en daai goeders ingehou. Toe Jesus gekruisig was, toe hy daardie verbond verbreek en hy het vir ons 'n nuwe verbond gegee. Ja. Ja, ek dink hy die verbond van Moses het hy weggeneem, maar God se verbond bly staan. Ja. So dis die eerste en die tweede verbond wat ons van lees in die Bybel. Maar ons lees al reeds in die Ou Testament van die nuwe verbond. Ek wil 'n nuwe verbond lees. So die eerste verbond of die ou verbond is dieselfde as die nuwe verbond. Dit is soos wat jy gesê het, Rita, die mense het hom net gebreek. So God het weer gekom en hy het gesê, goed, dit is nie moontlik vir julle om hierdie verbond te hou nie. Ek gaan 'n ander verbond met julle aanmaak. Dit gaan dieselfde verbond wees met die verskil. Die nuwe verbond kom saam met 'n persoon wat daai verbond kan hou namens ons. En al wat ons hoef te doen is te sê, ek is in hierdie persoon se span, in die vorm van Jesus. Dis kom Jesus gesê in die boortrek, ja, soos genoem het, met die Pasga voor hy gekruisig is. Ek gee 'n nuwe testament aan julle, 'n nuwe verbond aan julle. En eintlik het hy gesê die nuwe verbond is en met mekaar lief hê. So hy vat al 10 gebooie saam in
een sinnetjie. Julle moet mekaar lief hê. En dit is interessant, ek wil vir julle gou-gou 'n versie lees net uit Deuteronomium 4 vers 8 wat hierso by aansluit. Dit lees as volg: En wat 'n groot nasie is daar wat sulke regverdige insettinge en verorderinge het soos hierdie hele wet wat ek julle vandag voorhou. So God gee hulle sy verbond, sy wet, en hy sê, wys my 'n ander nasie op hierdie planeet wat so regverdige wet het, soos wat ek vir hulle gegee het. Die rede kom Christus vir ons sy wet gegee het, en sy verbond, is nie om ons in te perk nie, is om ons vryheid te gee. En die tweede rede kom hy het gegee, soos dat ons mense wat infiltreerders is in die koninkryk van God, dat hulle uitgeken kan word. Ja, want die wet wys of jou jou sondige maniere uit. Precies, precies. Ok, ons sien ook dat God het sy verbond met Abraham onthou, toe hy die mense uit Egypte uit gered het. En hy het dit ook hernie in die tyd van Moses, toe hy die 10 gebooie en ander wette vir die kinders van Israel gegee het. Nou, die verbondsbeloftes was nooit onvoorwaardelik nie, maar dit was voorwaardelik. Ellen White sê op bladsy 574 in die Testimonies for the Church, dat God beloof het dat as die volk getrou was met die nakoming van sy vereistes, dat hy hulle sou seën. Die profete het Israel ook constant gewaarsku teen die gevaar van ongehoorsaamheid teen God en sy gebooie. Die verbondsbelofte was voorwaardelik en die verbondsprofesie en seëninge gebind aan gehoorsaamheid. En dan natuurlik was die vervloekingsprofesie net gebind op of van toepassing op ongehoorsaamheid. En is daar enig iets wat julle by dit wil sê? Dit laat my nie dink aan die vers in Psalm 34 vers 8, wat sê die engel van die Here trek hulle daar rondom die wat om vrees en red hulle uit. So, sodra ek in daai verbond met God tree en sê ek aanvaar dit, trek hy hierdie laar om my. En niks kan by my uitkom nie. En hy sê, jy sal geseën wees, jy sal... Maar moenie buite dit beweeg nie, want buite kan dit is daar gevaar. En keer op keer vertrou ek God nie en ek gaan buitekant en iets gebeur met my en ek sê, hoekom laat die Here dit met my gebeur? Miskien omdat ek buitekant die laar wat hy om my getrek het besig is om te beweeg op Satan se terrein in die wêreld in. So hierdie hele verbond is sodat hy my kan beskerm. Geen ander en so dat ek gelukkig kon wees. Ja, dis nie om ons te straf of enig iets en dit is om ons te beskerm, soos wat jy gesê het met die... Ja. Dan wil ek 'n vraag vra, wat ek sal die eerste beantwoord, maar julle kan so lang dan dink aan julle antwoorde. Wat beteken dit vir julle om in 'n verbondsverhouding met God te wees? En watter verpligtinge moet ons nakom in so 'n verhouding met God? So ek dink, heel eerste moet ons regtig geëerd voel, dat ons in 'n verbond met die koning van alle konings in die hele heelal kan wees. As jy bietjie daaroor dink, ons moet regtig geëerd voel. En dan, ek dink ons verpligtinge is heel voor die hand liggend, om die beloftes teenoor God te hou, en dan elke dag daaraan te werk ook. Al misluk ons, moet ons opstaan en weer probeer. En dan dink ek dit lê ook klem op ons verhouding met God en verseker vir ons dat Jesus weer gaan terugkom om ons te kom haal, want dit was ook 'n belofte wat hy gemaak het. Ek dink mense moet dit eintlik verander na en sê dis 'n liefdesverbond. Ja, dit is uit en uit wat dit is. Dis hoekom God dit self vergelyk met 'n huwelik. Ek meen 'n man beloof dat van nou af gaan hy alles doen om sy vrou gelukkig te maak, om haar te beskerm. Dit is die belofte wat God gegee het. Presies. Enige ander antwoorde? Okay, wel, dan is ons klaar met Dinsdag. Dankie. Driekus, kom ons kyk bietjie na
die hele konsep van 'n koninklike priesterdom. Ons het reeds in ons geheteks bietjie daaraan geraak. Maar deel met ons nog 'n paar gedagtes. Dis reg. Ek wil eerstens vir ons 'n gedeelte lees uit Genesis. Ag, ek bedoel Exodus. Exodus 19 vers 3 tot 6. So net om bietjie agtergrond te skep van waar ons nou is in die Bybel en in die tydlyne. Dis net dis soos wat die Israeliete aangekom het by die berg Sinai. So die Here het die Israeliete uit Egipte uitgelei deur die Rooi See. Hulle het begin manna kry, hulle het dit klomp wonderwerke al gesien. En die Here het hulle nogal op 'n wonderbaarlike wyse gelei en hulle van hulle sondes vergewe en ja, ek dink hulle het al baie gehad om oor te getuig. En soos dis toe nou wat hulle by die berg Sinai aankom en Moses is op met die berg om want God, ja, God wil met hom gaan praat. So ek lees vir ons uit die ou vertaling, Exodus 19 vers 3 tot 6. Maar Moses het opgeklim na God toe en die Here het hom van die berg af toe geroep en gesê: "So moet jy aan die huis van Jakob sê en aan die kinders van Israel verkondig: Julle het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het en dat ek julle op arensvlerke gedra het en julle na my toe gebring het. As julle dan nou terdeur na my stem luister en my verbond hou, sal julle my eiendom uit alle volke wees, want die hele aarde is myne. En julle sal vir my 'n koninkryk van priesters en heilig in 'n heilige nasie wees. Dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel." So God plaas weer in sy stempel op hulle en sê vir hulle, julle is my kinders en voor die hele wêreld sê hy, julle is my uitverkore volk weer eens en hy bevestig weer eens daai verbond wat hy aan Abraham en ja, al die afstammelinge tot dan gemaak het. Dan wil ek vinnig spring na, ek weet nie of jy geen kommentaar wil gee op daai gedeelte nie. Net dat, ek denk God het nie net hulle as mense gekies as sy volk nie, hy het hulle gekies as 'n volk waardeur God deur hulle kan werk om die res van die wêreld te probeer bereik. Bereik, ja, precies. Ja. En dan wil ek gaan spring weer terug naar die Nieuwe Testament, na ons geheeteks, of eindelijk 1 Petrus 2 vers 5, 9 en 10. Dit sê, en laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring, wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. En vers 9, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry, om te verkondig die deugde van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeger geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. So Petrus gebruik daai selfe verbondstaal wat hy in die Ou Testament kry, en hy pas dit toe op die gemeente. En die gemeente, soos ons nou al gesê het, bestaan uit Jode wat Christene geword het en heidene wat Christene geword het. So in vandagse tyd kan jy sien dat ons is ook nou deel van daai gemeente, want ons is ook maar eintlik heidene wat Christene geword het. Presies. So ons is dan ook God se uitverkore volk en priesterlike geslag. En soos ons nou al reeds gesê het, dis eintlik 'n groot voorreg en verantwoordelikheid wat ons het om daai titel te kan dra. So die vraag wat die lesboekie vir ons vra is, so ek vra dit nou vir julle, hoe kan ons daai naam gestaan doen om 'n uitverkore geslag te wees? Want dis eintlik 'n belangrike taak wat ons het en 'n naam wat ons dra. Ek dink dit is hoekom dit so verskriklik belangrik is om jou hart en jou verstand in eenheid met God te kan bring, want dis soos jy gesê het, ons het so 'n groot verantwoordelikheid. Ons is eintlik geestelike leiers, as jy mooi daaraan dink. Precies. So dit is 'n vreeslike groot verantwoordelikheid, en ek meen, jy kan dit nie doen as jou hart en jou verstand nie in ooreenstemming is met God nie, en hy nie deur jou kan werk nie, dan gaan jy nie hierdie rol kan doen wat ons veronderstel is om te doen. Ja. En ek dink hierdie rol waarvan ons hier praat, moenie dink dat jy as 'n mens gaan hierdie perfek kan doen nie. Jy as 'n mens moet jouself net bereid stel en vir God sê, God, ek is bereid om te doen wat U vir my gevra het. Ek weet ek is nie perfek nie, inteendeel, ek is nie naaste by perfek nie, maar U is perfek en deur U hulp en krag kan ek dit wat U vir my
uitgesit het om te doen, perfect doen, volgens u wil. Ja. Ja, ja. En natuurlijk in die Bijbelse tijd was konings die hoogste vorm van rechter geweest. So een van die dinge wat ons baie nodig het, wat ons van God moet vra, is onderskeidingsvermoë. Dat ons kan sien wat is reg en wat is verkeerd. Nie om ander te oordeel nie, maar so dat ek in my eie lewe die onderskeid kan maak van wat is heilig en wat is algemeen. En dis een van die dinge wat ons ook vandag in die wêreld sien. Daar is geen onderskeid nie. Die persoon sal op die een oomblik sal hy iets geestliks doen en die volgende oomblik iets sekulêrs, en dan geestelik en sekulêr, en daar's geen dag wat heilig is nie, daar's geen liedjie wat heilig is nie, daar's geen gesprek wat heilig is nie, alles is mengelmoes van sekulêre goed en heilige goed. En dit is net deur onderskeidingsvermoë van God dat ons daar onderskeid sal kan trek. En natuurlik as 'n priester het ons ook 'n leierskap verantwoordelikheid waar jy intree namens mense by God. En as 'n Christen het ek 'n groot verantwoordelikheid om vir ander mense te bid. En ek, dit gaan nie oor of hulle my vriende is en of hulle my, in Engels is daar woord, frenemies is nie, nie my vijande is nie. Dan moet ek eers vir hulle bid. En Petrus is die een wat gesê het, ons moet vir wie nog verder bid? Al die groot kokkedore in die parlement. Ons moet vir hulle bid. Dit is wat Petrus gesê het. En ek denk, dit is nogal een van die moeilikste goeders om te doen, is om vir iemand te bid wat jou te nagekom het. Ja. En dit is waar Jesus so verskillend van ons af was. Precies. Dat baie mense het om heeltyd en heeltyd te nagekom, maar nog steeds het hy uit en uit liefde teenoor hulle allemaal bewys. Ja. Ja, ek is, ja, ons in donderdag te kan beweeg. Goed, Marcel. Okay, wel, donderdag sluit basis net aan by wat Driekus gesê het. Ja. So, ek gaan vir ons paar verse lees. Ons lees baie verse vanaan. Dis goed. Deuteronomium 4 vers 6 sê vir ons, onderhoud dit dan en doen dit. Want dit is julle wysheid en julle verstand voor die oog van die volke wat al hierdie insettinge sal hoor en sê. Waarlik, hierdie groot nasie is 'n wyse en 'n verstandelike volk. Dan beweeg ons oor na Deuteronomium 26 vers 18 tot 19. En die Heere het jou vandag laat verklaar dat jy vir hom 'n eiendomsvolk sal wees, soos hy jou beloof het, en dat jy al sy gebooie sal onderhou, en dat hy jou dan die hoogste sal stel bo al die nasies wat hy gemaak het, tot 'n lof en 'n roem en 'n sieraad, en dat jy 'n heilige volk aan die Heere jou God sal wees, soos hy beloof het. Dan gaan ons oor na Jesaja 60 vers 1 tot 3. Staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Heere gaan oor jou op. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Heere opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. En nasies sal trek na jou lig en koning sal na jou stralende opgaan. En dan die laaste vers van ons kyk is Sagaria 8 vers 23. So sê die Heere van die leerskare, in die dae sal 10 man uit al die tale van die nasies die slip van 'n Joodse man gryp en het vashou en sê, ons sal met julle saamgaan, want ons het gehoor dat God met julle is. So die vraag wat ek julle wil vra is, wat het al hierdie verse spesifiek in gemeen? Wel, die eerste ding waarna ons kan kyk is dat God praat oor en oor hierso van 'n weer eens uitverkiesde volk. Hy praat van dat hierdie volk 'n spesiale volk gaan wees, dit gaan, hierdie volk gaan uitstaan uit al die ander volke uit die wêreld uit. Hy sê vir ons dat dit 'n verstandige volk gaan wees, het gaan eiendomsvolk wees, hierdie volk gaan bo, die God gaan hulle stel bo al die ander nasies van die wêreld. En dan hierdie volk gaan ook geklassifiseer word as 'n volk waarby God is. God is met hulle. En dan die tweede ding wat ons hier oor en oor kan sien is dat God het 'n spesifieke daad aan hierdie mense gegee, het 'n spesifieke opdrag aan hierdie mense gegee. En daardie opdrag is waar ons nog die hele les deur praat, is om die koninkryk van God en die liefde van God aan die wêreld te gaan verkondig. Nou, soos ons vroeër gesê het, dat hierdie volk is nie net, soos in die Ou Testament genoem is, dit is nie net die Israeliete nie. Die Israeliete was die volk waardeur God gewerk het om tot by die ander mense van die wêreld uit te kom. Maar soos ons weet vandag is dat dit was nie baie suksesvol nie, omdat Israel besluit het om nie
God te vertrou en die verbond wat hy met hulle gesluit het, deel te hê daarin. So, my vraag dan is dat, ofwel hierdie vers wat ek gelees het, kan basis in een vers opgesom word, en dit is Openbaring 14 vers 12. En dit sê vir ons, hier kom die leidsomheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die getuienis of die geloof in Jesus bewaar. So, ons kan hierdie spesifieke volk uitken deur dat te sien dat hulle is die volk wat die gebooie van God bewaar en dat hulle die getuienis van Jesus Christus dra. En soos ons genoem het, die getuienis van Jesus Christus is basis om sy lewe te leef, om vir die wêreld te gaan verkondig wie God werklik waar is. Sê het een van julle iets daarby om uit te sê? Dit sluit ook aan by ons geheeteks weer eens. Ja. Oké, okay, dan net om oor te gaan na die laaste deel van ons les, die laaste vers van ons les, dit is 1 Petrus 2 vers 10. Dit sê vir ons, julle wat vroeger geen volk was nie, maar nou die volk van God is, van wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. So, hoekom is hierdie tekst vers geklassificeer as die fokuspunt van die hele sendingsopdrag wat ons as Christene het? Oké, okay, wel, ons allemaal weet dat hierdie wêreld is vol sonde en ons allemaal weet dat Jesus sy lewe gegee het sodat allemaal deel kan hê aan die verlossing wat hy verskaf. Nou, let daarop dat ek het plaasklem daarop dat ons weet dit. Ons as Christene weet dit. Maar die feit van die saak is dat daar is baie mense daar buite wat wel nie hierdie weet nie. En dit is ons, soos ons genoem het, ons het hierdie baie groot verantwoordelikheid om uit te gaan en mense te gaan vertel van wonderlike liefde van Jesus en wie God werklik is. So, net in die les wat vir my baie mooi was, is hoe hulle hierdie vergelyking gemaak het. Ons moet wees soos 'n vuur op 'n koue aand wat ander nader trek na die hitte van die vuur. Nou, as julle en julle, ek seker ons allemaal het dit al experience in ons lewens, maar as jy iets vir iemand anders doen, dan is dit asof daar hierdie warm gevoel in jou inkom. Dis mense wat erkenning aan jou gee en dankie sê vir jou omdat jy vir hulle iets gedoen het. Dit is wat God wil hê. God wil hê en ons moet ook, as ons werklik waar Christene is, moet ons hê, wil hê dat ander deel moet hê van hierdie wonderlike lewenspad wat ons stap. Ja. En nog 'n ding is ook, ek meen God het vir ons genadig betoon en hoe moeilik is dit nie altyd vir ons om net bietjie daai genade teenoor ons medemens te hê nie. Ek dink as mens net genade kan hê vir jou medemens soos wat God vir jou het, dan is dit 'n groot stap in 'n mens se lewe. Presies. Dankie vir dit. Ons sal afsluit op daardie noot en ek dink om dit saam te vat, het ons vanaand geleer, God het ons geroep tot sy volk, want hy het 'n taak vir ons. En daardie taak is, leer wie ek is, en as jy gaan verstaan wie ek is, leef die lewe wat ek geleef het. Genade. 'N lewe van genade. 'N lewe vir ander. By ander se behoeftes voor en bo jou eie stel. En as jy dit doen, sal jy gelukkig wees. Baie dankie vir julle deelname vanaand. En ons wil net vir ons kykers herinner dat as jy enige vraag het oor ons bespreking vanaand, dan kan jy dit gerus daarso in die blokkie gaan intik en dan sal ons, voor ons ons volgende bespreking het, sal ons kyk of ons een of twee van die vrae kan antwoord. En tot volgende keer, baie dankie vir die paneel hierso, vir julle almal, vir julle bydraes, julle deelname en die wonderlike insette wat julle gelewer het. En ek gaan vir Rita vra om vir ons net af te sluit met gebed en ons wens jy 'n geseënde week toe. Okay, kom sluit die oop. Liewe Heer, baie dankie dat ons weer eens die voorreg kon hê om vanaand saam by mekaar te kom en oor u te praat en oor u karaktereienskappe en u verbond. En liewe Heer, ek wil vra dat u asseblief hierdie boodskap sal
dat U ons sal herinner aan hierdie boodskap en ons sal help om dit in ons daaglikse lewens te onthou en om altyd U karaktereienskappe op onsself aan te neem, dat ons vir die res van die wêreld kan U kan uitstraal, liewe Heer. En ek wil vir U dankie sê vir die mooi verbond tussen U en ons, en Heer, dis so groot eer. En Heer, ek wil vra dat U ons sal help om die beloftes te hou wat U vir ons gegee het, en baie dankie vir alles wat U vir ons doen. Amen. Amen. Amen.